Goeiedag Garsfontein geloofsfamilie. Is lekker om weer saam met julle te wees, of jy op jou selfoon kyk, op jou TV of waar ook al jy is. Vandag gesels ons 'n bietjie oor versorging. Ons gaan saam lees uit Psalm 23. Miskien het jy nou die 83 vertaling, maar ek gaan so 'n bietjie lees uit die 53 vertaling. Maar voor ons lees, kom ons bid net saam. Grote God en Hemelse Vader, lei ons tog asseblief vandag as ons nou saam met die woord uitlees. Lei ons om hierdie woord van U ter harte te neem. Amen. Kom ons lees saam uit Psalm 23. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly tot en lengte van dae. Hierdie is 'n wonderlike psalm wat ons almal baie goed ken. Die psalm word reg oor die wêreld gelees. Elkeen van ons het dalk iewers in ons lewe hom gememoriseer. Ons het hom al gesing en ons het hom baie gehoor by begrafnisse. Nou die psalm bevat 'n ongelooflike groot element van sorg. In my eie lewe was die aardse mens wat my nog die meeste versorg het, my eie ma. As 'n student was hulle al in Namibië en ek in Suid-Afrika in Pretoria gewees. En altyd as ek daar gaan kuier, was daar 'n groot mate van versorging as dit kom by kos en by goed om te drink. Daar is altyd so baie kos gemaak. Ons het gebraai, sy het al my gunsteling kos in oorvloed gemaak. Sy het altyd gaskoeldrank gekoop, iets wat sy nooit gekoop het nie. Daar was altyd baie, eintlik meer as wat ons ooit nodig het. En dan, iets wat sy my hele lewe lank doen, is om my te versorg as ek siek is. En ek was baie siek as 'n kind. Ek het asma gehad en toe diabetes geword. En sy het so versorg. Sy het my eintlik so 'n bietjie opgepiep. Maar daar was ongelooflike versorging. God is my en jou herder wat sorg. Wat sorg vir ons, en die sorg wat hy vir ons gee is meer as wat ons ooit kan verstaan. Meer as 'n aardse moeder, 'n aardse vader wat sorg. Hierdie psalm wil kom en elkeen van my en jou 'n stuk gerusstelling gee. Gerusstelling dat die Here sê hy sal sorg. Hy sal sorg in die donkerste tye waarin jy gaan. Die 53 praat van 'n dal van doodskaduwee. Die 83 praat van 'n donker dieptes. En die nuutste 2020 vertaling praat van die vallei van skaduwee. Almal onbekende plekke. Plekke waar jy bang is. God sê hy sal vir jou sorg. Mag elkeen van julle opnuut besef hoe lief is God vir julle en dat hy elkeen van julle versorg.